Provider, healer, he must be. Everlasting Father, the one who saved our souls. Emmanuel, Master, Teacher, Ruler, King of Kings is he. Who is he? That comes the raging sea. Who is he? Groete volk van die Here. Baie dankie dat jy ingeskakel het by Jesus Christus bevry jou siel. En laat my onmiddellik toe om net met verlede week se boodskap 'n aanhangsel by te voeg voordat ek met hierdie week se boodskap begin. Verlede week het ek gepraat van leuns, verleiding en dwaling. En ek gaan nou na hierdie insetsel sal ek dan voortgaan om te praat rondom die gees van waarheid. Maar as 'n deel van verlede week moet ek moet aansluit met die afsluiting van verlede week se boodskap wat te doen gehad het met die leuen wat seevier in die wêreld daar buite. En die leuen is nie net woorde wat oneg is nie, dit is ook 'n gees, dit is 'n dwalingsmag. Dit is wanneer God toestemming verleen aan demone om mense wie die waarheid teestry vas te vat en dan vir hulle weg te lei om dit te glo wat nie 'n waarheid is nie. En ek het dit so genoem omdat ek soveel dinge op sosiale media begin sien het, dat hoe mense glo wat nie waar is nie. Verlede jaar, die 7de Oktober 2023, het die politieke groep Hamas, dit is 'n islamitiese ideologiese groep wie jihad en die oorvat van Israel wil motiveer, 'n oorlog begin deurdat 6,000 mense, 3,000 terroriste en 3,000 gewone burgers van die land wat ook deel geword het van die geweld, het Israel ingestroom vanuit Gaza. Daar het hulle geplunder, vernietig, vermoor, verkrag, hulle dinge gedoen wat walglik is. As ek dit moet beskryf, dan sal u sal die aptyd vir kos verloor. Die ding wat hulle gedoen het, nie net het hulle 1200 mense vermoor in een dag nie, maar hulle het 250 mense gekaap. They kidnapped 250 people. En letterlik was die Israel regering en die Israel weermag gedwing gewees om iets te doen. Jy kan nie as jou familie, jou bekentenisse, jou vriende, when they being murdered, when they being raped, when they being hulle doen presies wat Johannes 10 van praat, die dief het gekom om te steel, om te moor en te vernietig. Dit is presies wat hulle gedoen het. En dit het 'n oorlog begin, waarin ons nou al reeds vasgevang is. Maar wat het gebeur? Met hierdie woke beweging, met hierdie counterculture beweging, met die leuns wat so vrylik versprei word, met die propaganda, met die indoktrinasie wat met die media, wêreldwye media wat saam met die draakse gedagtes werk, glo mense die leuen dat Israel die sondebok is. Wat nie waar is nie. Israel was nie die sondebok nie. Israel is not an occupying force. The Israelites and the Jews are not settlers. Die land behoort aan God. God het die land aan Abraham, Isak en Jakob beloof en hy het dit aan Jakob oorgedra toe Jakob 'n nasie kon word. Die land behoort aan die Jode. Dit behoort nie aan die Palestiniërs nie, wie nie eintlik 'n volk is nie. Hulle is maar net Arabiere. They're just Arabs. They must go to Arab lands, but obviously the complication of politics has made the thing difficult. So this is the problem. Hierdie is die probleem waarmee ons sit, waarin baie Christene, luister vir my, as jy 'n Christen is, daar is geen manier dat daar 'n fondasie van waarheid is vir u, om islamitiese ideologies
te ondersteun nie. It will never work. It doesn't matter under what guise it's been sold to you. Ja, dit word aan u verkoop as, dis menslikheid, it's a human rights issue, it's atrocities, it's a genocide that's taking place. None of the above is true. You have been sold lies and you are deluded and you are deceived. And I told you last week that when you resist the truth, that is when the lie has the right to take you. And you will end up perishing and going to hell. You will end up perishing and going to hell because you are supporting inadvertently the exact opposite of what the Old Testament and the New Testament is advocating. So laat my toe om hierdie skrifte aan u te lees. Ek wil afeindig met verlede week se boodskap en onmiddellik ingaan in hierdie week se boodskap wat die gees van die waarheid is. En ek lees vir u vanaf vers 42 in Johannes 8. In Johannes 8 sê die Here Jesus het geantwoord en gesê, as God julle Vader was, sou julle my lief hê, want ek het van God afgekom en is nou hier. Ek het beslis ook nie uit my eie hierheen gekom nie, maar hy het my gestuur. Waarom verstaan julle nie my boodskap nie? Omdat julle nie kan luister na my boodskap nie. Julle is uit die duiwel, as julle pa gebore, en julle wil net doen wat hy as pa aan julle verwag. Hy was van die heel begin 'n mensmoordenaar, en hy is nie in die waarheid nie, omdat die waarheid nie in hom is nie. Wanneer hy ook al leuns verkoop, praat hy volgens sy innerlike oortuiging, omdat hy 'n leienaar en ook die vader daarvan is. Nou, ja, daar het u dit. Leuns spruit voort uit die duiwel uit. Die duiwel is die groot verleidster. Hy is die meester van dwalings. En ons het daarvan gepraat. Luister, ek het nie hierdie goed opgemaak op my eie nie. Ek het nie die goed gaan staan lees in 'n encyclopedia of Wikipedia nie. No! I have found these things in the Word of God. This is the counsel of God for this generation. Remember what we heard earlier on. I said to you, if you do not receive a love of the truth to be saved by it, well, the truth is Jesus Christ because He's the Word of God. As jy nie 'n liefde vir die waarheid ontvang het nie, sal jy oorgehandig word aan 'n dwalingsmag. What does that mean? It literally means you will be handed over to a spirit of delusion, a spirit that sells lies, and you will be buying the lies with your faith, with your believing. And when you buy the lie, you will end up going astray, and you will end up going to hell. That is what we are busy with. That is how bad this thing is. So when you see in the media, ek het mos nou 'n tydjie terug het ek aan u verklik en gesê dat die tyd van die kerk loop uit. Romeine 11:25 sê, my liewe broers, ek wil graag nie hê dat julle onkundig moet wees aangaande hierdie verborgenheid. Verborgenheid? Secret, geheim, mystery. What is the mystery, Paul? What is the mystery? Well, Paul tells us that the reason why the Jews, the nation of Israel, cannot believe the gospel of Jesus Christ is because God caused them to be deaf to its truth, blind to its realities, dumb to its principles, until the full amount of Gentiles have come in. Now that is a dead giveaway. When you hear the word, until the full amount of Gentiles have come in, totdat die volle getal van die heidene ingekom het. Daardie woord totdat is eintlik 'n tydberekening. Nou ek het al reeds aan ons bekend gemaak, hele paar maande terug, dat God het op 'n geheime manier, op 'n kriptiese manier, op 'n manier wat ontleding kos, aan ons bekend gemaak dat daar kom 'n oomblik
wanneer hy die Jode gaan aanraak. Hulle oë gaan sien, hulle ore gaan hoor, hulle harte gaan verstaan. En 144,000 Jode gaan die evangelie begin breek met 2 groot getuienisse met kragwerke. Wat beteken dit? Dit beteken dat die Jode nie verkeerd is nie. Wat hulle heiliglik besig mee is in die Midde-Ooste, in Israel, in die gevegstryd teen Islam, teen Hamas, teen Hezbollah, teen Iran, wat hulle mee besig is al reeds geprofeteer, en dit is eintlik die aktiwiteit van die engel Michael. He is busy in and amongst them destroying Islam. Ek het aan u bekend gemaak van die boek van, Sefania gewees. Sefania sê vir ons in soveel woorde, God is besig om die gode van die wêreld aan te vat en vir hulle uit te verdel. En hy het besluit om te begin met die God van die moslims. Ek weet nie, wil jy geaffronteer wees? Do you want to be offended on their behalf? Why are you supporting Gaza? Why are you supporting Hamas? Why are you supporting Hezbollah? Why are you talking bad things about the IDF and the Jews? Jy praat teen jou eie self, omdat ons 'n deel is van wat hulle sin is. So, wanneer dit kom by leuns en waarheid, is daar 'n baie duidelike skeiding. Moet jouself nie kwesbaar stel om onder 'n dwalingsmag te kom nie. Did I explain to you there's a thing called a delusional force? Tweede Tessalonisense het dit in soveel woorde aan ons gesê. Ek herhaal dit, ek herhaal dit, I'm doing it for your benefit. I'm doing it for your benefit. Because they received not a love of the truth, they thus deceived and are perishing. The reason why they are perishing is because they did not receive a love of the truth, that the truth may save them. Remember John 8? You will know the truth, and the truth will set you free. Well, they're not being set free because they do not love the truth, they love the lies. So what happens when you do not love the truth? You are handed over to a delusional force, and you find yourself believing a lie, and when you believe a lie, you will end up in perdition. You will be damned and go to hell. That is what is guaranteed to happen unless you come out of the lie. So what is the lie? The lie is not just one facet. What is happening in the Middle East, what's happening with Israel, what's happening with IDF is the work of God. Now everybody who supports Islam is going to find themselves supporting Hamas, supporting Hezbollah, supporting Gaza, supporting a Palestinian cause, supporting the United Nations, supporting what Zechariah tells us. Zachariah sê vir ons in Zachariah 12, 13 en 14, maak dit baie duidelik. Ek die Here God gaan Jerusalem 'n klip van struikeling maak, sodat almal wie teen haar kom, hulle self sal verongeluk. Alle nasies van die wêreld sal vergader om Israel omver te werp, om Jerusalem te versit. En wanneer hulle dit doen, ek die Here God sal seker maak, hulle maak hulle self seer. Daar is 'n oorlog in die ou einde, wat genoem word die oorlog van Armageddon. It's called the War of Armageddon. It is when God will allow all the nations of the world to gather in Israel. And on the hills and the mountains of Israel, God is going to obliterate every one of them. Every one of them is going to be obliterated. And Israel will be victorious because God brings the intervention on their behalf. And if you do not and refuse to believe this truth, you are in a lie. I am sorry, I'm sounding very aggressive. And I suppose I am aggressive in defense of the truth, because I'm seeing family and loved ones and friends and acquaintances believing a lie, supporting the... Luister, wat hulle besig is om te doen. They literally going as far as engaging in fundraising efforts to gather money in to send over to Gaza, to Hamas, and look what they're doing with it.
Lebanon, where Hezbollah is, could have been the Paris of the Middle East. Gaza could have been the Singapore of the Mediterranean with the tens of billions of dollars that has been given to them. What did they do with it? That money that you've taken the account and you've sent money for die Palestinians lay honger. You've been lied to. The media has been lying to you. You've been lied to. What they did? All the top leaders of Hamas, their personal wealth. Go and look at it. Google any one of their names and ask, what is the net worth of Yahya Sinwar? What is the net worth of Hania? What is the net worth of Hassan Nasrallah? Al die, luister, almal hulle persoonlike rekeninge se bedrag is 4-5 biljoen US dollars. Wat se besigheid bedryf hulle? Geen besighede nie. Oorlog, terrorisme en jou geld, jou geld wat jy gestuur het. Ek ondersteun 'n maaltyd, ek ondersteun 'n warme maal, ek ondersteun 'n kombersie, ek ondersteun. That's where your money is gone. En die lande, die Verenigde Nasies, se lande wat 10 biljoene groot geld gestuur het. Waar is dat geld? Is het in die industrie? Is dit nie in die ontwikkeling van die mensengroep? Nee. Dit is in tunnels ondergrond. Dit is vir geweld. Dit is vir oorlog. Dit is vir wapens. That's where the money has gone. So people have been believing a lie. Facebook is pumping out lies. Instagram is pumping out lies. TikTok is pumping out lies. They've been lying, and the spirit of lies have reached through that. And you know, hoe het hulle jou vasgevat? They appeal to your emotions. Even the little clips that they've been sending out. Israel het 'n bom gegooi op hierdie gebou en hierdie klein babatjie is dood. En kyk hoe sit sy pa met die baba op sy bors en die pa huil in die stof staan en Hollywood, Bollywood, Nollywood, now we have Pallywood, Palestine Wood. Wat is dit? Hulle het kameras en ligte en mikrofone. En hoeveel keer was hulle nie uitgevang dat dit is 'n namaaksel, it's a fabrication. Die pa sit met die baba in sy arm, hulle is altyd vol stof en rooi dye. En die kind is veronderstel om dood te wees, maar iets laat die kind juk hier by sy knie. Die dooie kind reik uit om sy knie te krap. What is that? What is that, I ask you? That is designed to deceive, that is designed to delude, that is selling a lie. Die leuns was verkoop en as baie mense wat het geglo het. So, ja, hierdie program sou gewees het, die gees van waarheid, maar ek praat nog steeds op die verklikking van die dwaling, die leuen, die verleiding. En vir my is dit breek my hart, dit breek my hart om te sien wat gebeur, omdat dit is nie asof jy wegkom in onskuld wanneer jy jouself daar vind nie. Die woord is baie, baie duidelik. Die woord sê vir ons in soveel woorde, daar is diegene wie dit hulle moeite maak om jou te verlei. 1 John 2, we read it. 1 Johannes 2, ons het dit gelees. Die feit dat 'n leuen maar nie net woorde is wat oneg is nie, maar die leuen is eintlik 'n gees. 'n Dwalingsmag, a force of delusion. So delusion is lies, dwalings is leuns, maar 'n mag of 'n force is eintlik 'n gees. Net soos die waarheid gepropageer word en bekragtig word deur die Heilige Gees, maar dit kos nog steeds die woorde van insig en beginsel en begrip
maar dis die Heilige Gees wat dit in oortuiging bring. So is daar ook 'n vuil, onrein gees wat die leuen promoveer. And you know, I am disgusted. I am disgusted by what I see. Ek het soveel familielede en vriende gesien op Facebook, op Instagram of TikTok wat die leuns promoveer. En hulle beswadder die werk van Michael die engel. Ek het aan ons verduidelik 2-3 maande terug het ek aan ons baie uitdruklik verduidelik toe die engel Gabriel met Daniel verkeer. Hy het Daniel gegroet en sê, geliefde in die hemel, jy word hoog geag in die aangesig van die Here, en die Here het my gestuur om aan jou bekend te maak wat die eindtye betref aangaande jou mense. Die engel maak dit baie duidelik aan Daniel. Hy sê vir hom, Daniel, dis nie vir jou ervaring nie, want jy sal slaap en jy sal gaan begrawe word met jou voorouers. Maar dit is die insigte van die eindtye met betrekking tot jou mense, Daniel. Wie was Daniel? Hy was nie Babyloniër nie. Hy was nie van Persië nie. Hy was nie van Iran nie. Daniel was 'n Jood gewees. So hy praat van die Jode aangaande die Jode. En hy sê, met betrekking tot die Jode, hulle eindtye gaan baie benoud wees, baie gevaarlik wees vir hulle, maar wanneer dit geskied, dan sal dit wees dat Michael, die groot engel, gaan opstaan om hulle te verdedig en hulle sal gered word. Ek gee nie om wat die ambisie is van die moslims nie, van die islamitiese lande nie. Hoe hulle self aan die res van die wêreld verkoop het. It does not matter. What does matter is they will not be successful because Michael is fighting for them. En ek het vir u gewys, gaan lees in die boek van Openbaring 12. Michael en sy engele is in oorlogsteed teen die draak en sy engele, en die draak het verloor en is aarde toe verwerp, en toe hy aarde toe kom, toe verset hy homself teen die Jode. Maar wie verdedig die Jode? Michael. Which means that when you support Iran, when you support Hamas, when you support Hezbollah, when you support the Palestinians, you are supporting the dragon. But if you understand with clarity that Michael is the one that God has appointed to defend Israel, then Michael is doing his defense of Israel through the IDF. You know, it is amazing how victorious the IDF has been thus far. They are victorious because the arm of the Lord is being revealed through Michael the angel to support and undergird them. This is the truth. So I want to beg with you, I want to plead with you and say, if you have been deluded, as jy die verleiding vasgegryp het en jy is daar, draai terug. Gaan luister op niets. Die programme wat al reeds uitgesaai is verlede jaar, op die hakke van Oktober 23, het die Here al reeds vir my insigte begin gee. Hoekom wat nou gebeur en wie dit is, wat dit doen en wat die einddoel daarvan is. You see, there is no need for us to be confused about it. We know full well why it's happening and who's behind what's happening. Vader in die hemel, ons dankie my God, dat ons ingesluit is in die vertroue om hierdie waarhede te besin. En Here, help tog asseblief dat deur hierdie medium van die uitsaai van Jesus Christus bevry jou siel, baie siele bevry sal word van die leuen en die dwaling en die verleiding, en dat hierdie waarheid van die woord van die Here oënskynlik sal word, en ons in die oortuiging daarvan sal toelaat dat die lig van die waarheid die donkerte sal verdryf. Ek bid, Here, maak los die leuen en laat dit uitgaan uit die gedagtes van u volk. Maak u volk los en vry om die waarheid vas te kleef en daardeur gered te word. In Jesus Christus naam bid ek nou. Amen.